King Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Goeiemôre, vanoggend weer by my is Wynand van Vuren, hy is van King Price Versekering. Wynand, goeiemôre, is lekker om jou by ons te hê. Dankie, Izaan. Ja. King Price het verskeie produkte en is onder andere motor, geboue, huisinhoud en ook besigheidsversekering. Julle het nou ook kuberversekering, het ek nou gehoor, wat Suid-Afrika eintlik die laaste tyd heeltemal aan die gons het. Vertel my 'n bietjie meer daarvan. Ja, daar's 'n groot leemte in die mark rondom dit en dit is om ons baie opgewonde is dat ons produk uit is. Maar ek dink dit is belangrik dat mens net verstaan waaroor gaan hierdie versekering. Nou jy as 'n besigheid het sekere bates wat jy daagliks gebruik in hierdie digitale era. En dit sal insluit rekenaarstelsels, sagte ware, data en dan kan jy ook regsaanspreeklik gehou word vir wat jy en jou werknemers met hierdie bates doen of wanbestuur daarvan. En daarom het 'n mens hierdie versekering nodig. Baie baie belangrik. Watter risiko's daar dan vir besighede spesifiek wat in die kuberwêreld? Ja, daar's groot risiko. Ons het nou gesien hierdie kwaaddoeners, baie mense praat van die hackers. Ja. Kom op een of ander manier en hulle is baie slinks in jou stelsel in of in jou netwerk. En ons het nou gesien waar hulle besighede se data heeltemal blok en jou besigheid staan doodstil. En dan het hulle miljoene rande se afpersingsfooie wat hulle jou as besigheidseienaar vra om weer hierdie data beskikbaar te maak. Dit het regtig groot resultate. Wat hulle ook doen is om kliënte se besonderhede te steel wat insluit bankbesonderhede en kredietkaartbesonderhede. En dan word dit weer verkoop op die swart mark. As dit nalatiglik so uitgelek het, het daardie derde partye, die persone wie se detail gesteel is, dan ook weer 'n eis teen jou as besigheidseienaar en dis baie belangrik. Ons het ook gesien jy of een van jou werknemers kan 'n datastokkie in die rekenaar druk wat 'n virus op het en dit kan ook weer eens jou stelsels stop of jou besigheid laat stil staan. Wat presies word dan gedek deur King Price se kuberversekering? Ons het probeer om die produk so omvattend as moontlik te maak om al hierdie risiko van jou in te sluit. Jou regsaanspreeklikheid, as jy gedagvaar word deur 'n derde party, dan is dit gedek. Om die probleme uit te sorteer, gaan jy ouditeure nodig hê, professionele forensiese mense, regsmense, en dit kom teen baie hoë kostes. Dit is ingesluit in jou dekking. Dan ook die herstel van die skade aan jou stelsels, en ook die ondersoek, jy weet, die assessering van al die skade, dit kom ook teen kostes en dit is ingesluit daarbey. Ek dink die mees belangrikste wat ook in die dekking ingesluit het is jou besigheidsverlies, jou inkomste verlies. Mm-hmm. En dit werk ons ook uit met die voorafgaande 12 maande. Wow. om in te staan daarvoor en nog baie meer. So dit is regtig goeie dekking. Ja, kan jy kortliks vir besigheidseienaars wat spesifiek in hierdie area werk 'n idee gee van hoeveel hierdie King Price kuberversekering sal kos? Vir die dekking wat jy kry is dit regtig goedkoop. Jy kan 'n besigheid kan vir 2 miljoen rand se dekking afhangende van jou spesifieke risikoprofiel 'n premie van tussen 500 of 600 rand betaal, so dit is regtig bekostigbaar. Ja. Elke besigheid moet dit hê. Ja, en dan baie vinnig weet ek julle het 'n lekker kompetisie wat julle ook tans hardloop. Ja, dit jy kan 1 miljoen rand in Bitcoin wen. Mm-hmm. En om in te skryf vir hierdie kompetisie, gaan na cybersure.co.za. Dit is baie interessant. Dit klink vir my sommer lekker as mens daai 1 miljoen rand in Bitcoins hoor. Regtig, dit is 'n groot prys. Lekker. Wynand, dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie. En dan vir meer inligting ook kan jy die SMS vanoggend stuur na die nommer 4334 en dis vir 'n verpligtingvrye kwotasie by King Price. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.